Partykeer as 'n mens, in my geval nou, as ek weet ek moet sange lei, dan is dit vir my belangrik om by die Here te hoor wat hy wil hê ons moet sing en ons moet sê en ons moet. En is 'n groot sleutel tot die diens. Daar kom partykeer situasies in jou lewe dan voel jy letterlik verslaan. In die hele week is hierdie lied I know the master of the wind. Ek dink toe die Here vir Abraham gesê het gaan offer vir Isak. Toe loop hy na die altaar toe. Man sy hart weet hy. I know the master of the wind. Hy gaan nie toelaat dat ek my kind offer nie. Toe Petrus se loop die skei is op die boot in die water en die see is onstuimig. Toe kom die meester van die wind aangestap. En hy het geloop op die water. Ek wil vanmôre vir jou sê as daar omstandighede in jou lewe is, die meester van die wind is vanmôre hierso. Die maker van die reën. Ek dink dit is te groot om te beskryf vanmôre die omvang van sy grootheid. As ek voor 'n situasie staan, die hele week, dan sê hy vir my, ek is die meester van die wind. Ek is die maker van die reën. Ek meen elke dag as dit nou in die toekoms sal reën en daai water val, wat 'n voorreg om te weet dat the maker of the rain is my vriend vanmôre. Hy gee vir my boldness. Hy gee vir my krag vir onmoontlike omstandighede. Hy verander berge in gelyktes. Hy maak riviere dat ons kan deur dit swem vanmôre. Wat 'n voorreg om te weet, I know the master of the wind. I know the master of the wind.
the sun shine again. I know the master of the wind. Psalm 46. Hy sê vers 4. Hy sê, there is a river whose streams make glad the city of God. The only dwelling places of the Most High. God is in the midst of her city. Dit is wat Linda vanmôre mee begin het nie. God is in the midst of a city. She will not be moved. God will help her when the morning, nie morning soos in ochend, nie morning, M-O-I, soos in rou. God will help her when morning dawns. Kan ek vir jou sê vanmorgen, ek weet nie vanmorgen, het glad nie voorbereid vir wat ek nou gaan sê nie. Is in moeilike tye, hoor my vanmorgen, is dat die blydskap van God, wat jou deerdra. Ek luister, ek praat altyd van my pastoor, van my bediening het basis begin die dag toe hy vir my gebid het, hande opgeleed, en vir my gebid het, in Amerika, hy is in Amerika. En ek luister na sy getuienis, en hy vertel hoe het hy van dorp na dorp beweeg, en die Heer het 'n kragtige werk, wat tot vandag toe nog stand, hou deur sy hande laat. Maar hy vertel van sy 18-jarige dogter, wat aan een of ander longsiekte gelei het. En dan gaan hou hy herlewingsdienste, waar die Heer die kankers laat uitval. Dan kom hy by die huis, dan slee sy dochter op sterwe. Sy moes gesterwe toe sy baie jong was, maar die Heer het haar deurgedra, en op haar 18de verjaarsdag, wat toevallig op Kersdag was, vertel hy hoe die dokters om in die intensief van die hospitaalsaal laat inbeweeg. Want die dokters het vir hom gesê, jou dogter is besig om te sterf. Dan vertel hy hoe hy daar instap, hy sê, toe stap ek eers daar in as haar pastoor, en ek maak seker haar saak is met God reg. Hy sê, en toes, besig om met my kind te deel, sy vrou het op haar stadium by die huis gewees, en het so afgelos, en dan is een paar dae in die hospitaal. En dan vertel hy die, ek het gehuil soos een baba toe ek het hoor, hoe sy 18-jarige dogter in sy arms sterf, terwyl hy met haar deel van die hemel, en sy 18-jarige dogter sterf in sy arms op Kersdag. En dan vraag hulle vir my, hoe het jy dit gemaak? Wat het gemaak dat jy en jou vrou al die jare kon staande bly? Wat het gemaak dat jylle bediening kon staande bly? Wat het gemaak dat jy nog steeds kan uitbeweeg en kan vertel van die goedheid en die grootheid van God? En die Godsman sit so, ek het die voorreg gehad om hom te ontmoet, en die tranen loop oor sy wange, en dat hy sê in die woorde, ek vertaal in Afrikaans, hy sê, want die blydskap in die Here is my beskutting. The joy of the Lord is my strength. Jy sien, ek wou vanmorgen, ek ga volgende week daar oor
bedien. Ek gaan net nou 'n inleiding gee vir 5 minute. Ek gaan nie eers die Bybel oopmaak nie, want ek wil nie nou preek nie. Ek wil net dat jy verstaan wat die Here vanmôre gedoen het. En as jy vanmôre dink dat dit was maar 'n lieflike de mekaar spil, wil ek vir jou gaan vra, gaan bid 'n bietjie dat die Here vir jou in die gees kan wys hoe die Here vanmôre kettinge gebreek, juke afgehaal en herstelwerk gedoen in hierdie huis. Dawid is op 'n slegte plek van sy lewe. Baie slegte plek van sy lewe. Ek gaan volgende week sal ek daaroor bedien. Hy's op 'n baie slegte plek vir sy lewe. Hy's alleen, hy moet weghardloop. Hy's vervolg. Hy's honger. En nou praat ek van na Goliat, nie voor Goliat nie. Terloops, moenie dink die Here gaan jou gebruik en die duiwel gaan vir jou lag hê. En dan sy geestelik ook nie op 'n goeie plek nie, want die Bybel sê hy het nog gelieg vir die hoëpriester ook. Dit was nie sy eerste fout nie en dit was nie sy laaste fout nie. En Dawid kom en hy soek 'n wapen. Ek wil net vinnig hieroor iets sê, want sy gees dryf my, ek kan nie die diens verdaag nie. En Dawid soek 'n wapen. Hy het sy geweer verloor. Kom ons praat in plat Afrikaans. Hy soek 'n wapen. En hy gaan na die hoëpriester toe en hy gaan vra vir die hoëpriester 'n wapen. Nou moet jy my gou volg. En die hoëpriester sê vir hom, maar hier is die swaard van Goliat. Daai swaard waarmee wat Goliat mee beklei het, daai swaard. Goliat se swaard, daai swaard is in die tempel. En die eerste woorde wat Dawid sê, kyk jy moet verstaan, hy was nie op 'n goeie plek nie, so ek dink ook nie, hy het so lekker gedink nie. En die eerste ding wat Dawid toe sê is, gee vir my daardie swaard. Gee vir ek soek daardie swaard. En dit is net daar, terwyl ek het instudeer, net daar. Toe begin die gees van die Here met my te praat op so 'n manier dat ek nie weet hoe ek dit aan jou moet oordra vanmôre nie. Van Dawid kom en hy soek die swaard waarmee Goliat beklei het. Snaaks, as 'n mens onseker is, dan begin jy gryp na enige ding, nê? Toe Dawid moet opstap om teen Goliat te beklei, met my net gevolg, ek vat hier en daar. Toe Dawid teen Goliat moet beklei, wat doen Saul? Toe gee Saul vir hom, kan ek dit in Engels sê? Full tactical gear, soos wat ek in Frans sou praat. Die hele uitrusting met die swaard. En wat gebeur? Hy kon daarmee niks maak nie. Want dit was nie wat die Here vir hom gegee het nie. En nou moet jy my net gou volg vanmôre. Ek kyk vanmôre, slingerveld het amper gelyk soos 'n COVID-masker. Hy het net langer toutjies gehad. Ek moes dit ingooi. Dat hulle nou die klippie binne gesit en dat hulle hom geroer. En toe hy voor Dawid voor Goliat moes staan, toe gee die Here nie vir hom die uitrusting van Saul en die swaard van Saul nie. Toe gee die Here vir hom 'n slingervel en 5 klippies. Want dit is wat die Here vir hom gegee het. Kind van God, volg my vanmôre. En toe Dawid voor Goliat staan, ek is nou by 1 Samuel 17 en dan gaan ek oorspring na 1 Samuel iets in die 20 toe, 21 of 24. En toe Dawid voor Goliat staan, toe sê hy nie vir Goliat, ek kom na jou toe met die armer, met die wapenrusting van Saul nie. Nee. Dawid sê vir Goliat, hy sê, jy kom na my toe met 'n swaard en met 'n spies. Halleluja. Hy sê, maar ek kom na jou toe met wat? Ek kom na jou toe met die naam van die Here, my God.
dis wat die Heere vir David gegee het, is een slingervel. Hy sê, Heere, sê vir David, in my woorde, David, al wat jy nodig het, is een slingervel en my naam. Laat daai een met jou praat, as jy vanavond gaan bid. Al wat jy nodig het, is een slingervel. En so beklei David teen Goliath. En David geef vir Goliath een ordentelike pak. En so vlug David tot waar hy julle nou vertel het van waar hy by Abimelech kom. En toe soek hy by Abimelech die swaard waarmee sy vijand mee beklei het. Weet jy wat skryf die een skrywer rondom die swaard van Goliath? Hy skryf net hierdie woorde. Hy sê die swaard van Goliath kon nie vir Goliath gehelp het nie. Ek meen, jy het nie theologie graad nodig om dit te weet nie. As Goliath se swaard vir Goliath gehelp het, dan Goliath nie kop verloor nie, as julle verstaan wat ek bedoel. Goliath se swaard kon nie vir Goliath help nie. Net so min kan Goliath se swaard vir David help. En terwijl ek het lees, toe begin sy gees met my te praat, en ek beloof, ek gaan een boodskap daarover bring, heel waarschijnlijk volgende week, as hy met die ander sly nie. Sy gees rik my tot stilstand, en vraag my net die een vraag, wat het van David sy slingervel geword? Wat het van die wapen geword, wat die Here vir hom gegee het? Iewers, langs die pad, so ek voel die teenwoordigheid van die Here wat vanmorgen ook met mense praat, want iewers langs die pad, het David die vrymoedigheid verloor, om vir Goliath te sê, Goliath symboliseer al die reus in my en jou leven, iewers langs die pad, het David die vrymoedigheid verloor, om vir die reus in sy leven, om vir die berg in sy leven, om vir die rivier in sy leven te sê, ek kom na jou toe, in die naam van die Here. Laat daar hy met jou praat, van die woord is een tweesnijdende swaard, en daar die woord het my 3 dae op my knie gehad. Wat het van David sy vrymoedigheid geraak, wat het van die slingervel geraak, wat God vir hom gegee het, dat hy nou sy hand uit wil steek, na Goliath sy swaard toe. En is dit nie precies wat ons sien in 2021, gegee my 5 minute, dan is ek klaar. Is dit nie precies wat gebeur in 2021 nie? Het baie kinders van die Here nie ook soos David geword nie? Word ook rondgejaag dier omstandighede? Is ook miskien honger, is ook miskien in probleme, alles is die mekaar, is ook die geestelik op die rechte plek nie, en weet jy wat maak kinders van die Here? Hulle soek allemaal na daardie swaard van Goliath, want hulle dink dit wat in die wêreld is, gaan hulle help. Hulle dink die opinie van mense gaan hulle help. Hulle dink sekulêre sisteme gaan hulle help. Hulle dink vanmôre dat die dinge wat deur die magte van ons tyd 'n plek gesit is, gaan hulle help. Ek wil vanmôre vir jou sê, kind van God, daai goede gaan vir jou niks helpie. Wat jy nodig het vanmôre is om weer te kry die jou slingervelletjie wat die Here vir jou gegee het, sodat jy weer vir die duiwel kan sê, ek kom na jou toe in die naam van die Here, my God. Maar jy sien, ek het vir baie jare het ek baie geskiet. Ek was gereeld op die skietbaan. Dus op die plaas ook. Dit beteken ek het ten minste 1 keer 'n week het ek geskiet op die plaas. Met ander woorde, ek het vrymoedigheid gehad met 'n vuurwapen, want ek het baie geskiet. Wat gebeur nou? Ek kan nie by die pastorie teikenskiet die afkerk toe nie. Dit gaan nie werk nie. Gaan jy vir my kos bring in die tronk? Wat gebeur? Omdat ek nie
my beoefen met my wapens nie, het ek nie meer in 2021 so die vertroue met my vuurwapen wat ek in 2018 gehad het nie. Want in 2018 was ek geoefen in my vuurwapens. 2021 is ek meer geoefen in my Bybel as in my geweer, wat miskien een goeie ding is. Weet wat, en dit is baie, en dit is wat met baie kinders van die Here gebeur, en ek sluit af, dat wanneer dit so moeilik gaan, dan verloor hulle vrymoedigheid teenoor die Here. Wanneer verloor jy jou vrymoedigheid met jou slingervel? Wanneer verloor jy jou vrymoedigheid met dit wat die Here vir jou gegee het? Ek wil nie eers vanmôre uitkom by gawes en talente nie. Laat die Heilige Gees met jou praat en jou individueel bedien vanmôre. Weet jy wanneer verloor jy dit? Wanneer jy jou verhouding, wanneer jy daai beoefening, die verhouding, die beoefening, verstaan jy wat die Heilige Gees vir jou wil sê vanmôre, wanneer jy dit so bietjie op die raak gesit het. En dan wanneer jy in die geveg kom, dan soek jy na wapen, want jy het nie meer vrymoedigheid in die slingervel, wat God vir jou gegee het nie. En so kom baie kinders van die Here, en dan wil hulle die slingervel, wat God vir hulle gegee het. So, daar is een preek. Marius, ek moet my vasthou, daar is een preek. Dat wat baie kinders van die Here, vir die slingervel wat God vir hulle gegee het, wil hulle wegpak, en hulle wil het omruil vir die swaard waarmee die vijand geveg het. So, so, ek kan nie dit vir jou oopmaak nie, ek kan dit nie vir jou verduidelik nie, ek kan dit nie vir jou verklaar nie, maar ek weet, dat die Heilige Gees gaan dit vir jou oopmaak, as jy net een bietjie gaan bid en vraag, Here, wat wil die Gees van God vanmôre vir my sê? Wat die Gees van die Here vir elkeen vir jy van julle wil sê vanmôre, gaan ek nie my opwaag vanmôre nie, maar kan ek vir jou sê vanmôre, waarvan is ek seker, Grabouw aanbiddingscentrum? Kan ek vir jou sê, waarvan is ek seker? Ek is 100% oortuig daarvan, ek is so oortuig daarvan, ek sal my lewe daarop wed, Grabouw aanbiddingscentrum, hoor vanmôre, dat die Here wil hê, Grabouw aanbiddingscentrum, moet weer, kan ek het maar sê, sal die bestuur my oorweeg om my nie nou al te fire nie, kan ek het maar sê, Grabouw aanbiddingscentrum, die Here wil hê, Grabouw aanbiddingscentrum, moet terug bewege en optel die slingervel te wat God vir hulle gegee het. Om die vrymoedigheid en die Gees van God weer terug te kry. Ek wil nie beklei, ek is klaar, ek wil nie beklei met Goliath se swaard nie. Beklei met die ding wat die vijand gebruik het om my mense mee dood te maak. Maar dit is precies wat kinders van die Here doen. Ek soek nie Goliath sy swaard nie. Ek soek nie Saul sy wapenrusting nie. Ek soek nie Saul sy swaard nie. Ek wil voor my Goliath staan en vir hom sê, ek kom na jou toe. In die naam van die Here my God, van beter, as wat jy dit vanmôre gehoor het, sal jy dit op geen ander platform hoor nie. Because I know the master of the wind. I know the maker of the rain. He can calm the storm. He will make the sun. He can make the sun shine again. Want is daai God wat vir my my slingervel gegee. Ek wil vanmôre jou bemoedig met hierdie kort woord. Ek sal hom beloof, ek gaan hom moed klaarmaak. Maar die Here roep vanmôre vir my en vir jou. Gaan terug na die plek daar waar jy die krag van God leer ken het. Gaan terug
na die eerste ontmoetings wat jy met die Heilige Gees gehad het. Gaan terug na die eerste manifestaties. Ek lees iets in Handelinge. Toe ek het lees, toe bid ek. Ek het nie baie dinge in die lewe waarvoor ek baie, baie lief is nie, maar ek is baie lief vir Godse woord. En ek lees Handelinge, en ek lees hoe hulle in die paleis staan, en die Bybel sê, dat die paleis het geskud, vanweer die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Toe ek daar staan, toe bid ek hardop, ek sê, Here, ek wil nie lees van Handelinge 2 nie, ek wil nie net lees van vuur wat val nie, ek wil nie net lees van winde wat waai, en van riviere wat loop, en geboue wat skud nie, Here, ek wil Handelinge, wil ek beleef, ek wil Handelinge leef, ek het te honger, dat die kracht van God, weer geopenbaar sal wees, in 2021, soos in Godse woord. Maar iewers, het die kerk, die slingervelletjies, weggepak, en hulle hardloop met die swaard rond. Vat jou Bybel, nie letterlik nie, luister net. Gaan blaai Matteus deur. Ek praat van die Afrikaanse ou vertaling Bybel, die ene. Ek het nou nie elke vertaling deurgegaan voor ek het nou sê nie. Aan die einde van elke boek, aan die einde van Matteus, is die laaste woord in Matteus, is amen. Die laaste woord in Markus is amen. Matteus, Markus, Lukas, amen. Johannes, amen. Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Handelinge, nie Romeine, elke boek tot op Openbaring, die laaste woord is amen. Behalwe die boek van Handelinge. Wanneer my glo nie, gaan blaai self deur jou Bybel. Daar's nie amen. Agter die laaste sin van Handelinge in die Afrikaanse ou vertaling Bybel nie. Hoekom nie? Van die boek van Handelinge is nog nie klaar nie. Ek en jy is deel van die boek van Handelinge.